Die Legacy Community Development Corporation is 'n artikel 21 maatskappy met die Legacy Sentrum in Kaimandi as basis. Sedert die spit van die eerste sooi in 2001, het die sentrum gegroei van net meer as 'n saal op 'n kaal stuk grond tot 'n volwaardige gemeenskapsentrum. Die groei van die sentrum is 'n organiese proses en wonderlike ontdekkingsreis saam met die mense van Kaimandi, sowel as al die vennote wat deur die jare bygekom het. Kom ons gaan kyk na 'n paar van die projekte. Die Legacy Sentrum is bekend vir sy groentetuin, wat in die eerste plek groente aan die Legacy familie verskaf, maar ook 'n geleentheid vir die gemeenskap gee om, nadat hulle opleiding ontvang het, hulle eie groente te kweek. Ons maak ook ons eie kompos, het selfs 'n aardwormplaas en recycle is 'n deel van ons lewe. In hierdie winkel word tweedehandse klere verkoop ten bate van Legacy se kinderklub. Kulani Kayamandi is ons laerskoolprogram. Sowat 60 kinders kom elke middag na die sentrum vir 'n waardegebaseerde program wat ook fokus op lees, wiskunde, kuns, kultuur en lewensvaardighede. Legacy se vlaggeskip projek is die KLMPilo, ons gesondwordhuis waar mense met HIV/VIGS versorg word. Benewens gesonde kos en baie liefde, kry hulle berading, fisioterapie en maak ons seker hulle verstaan wat dit beteken om met die virus te leef. Nasorg is 'n belangrike deel van hierdie projek. Hier speel die MEV-ondersteuningsgroep, wat reeds jare lank elke dinsdag vergader, 'n belangrike rol. Legacy het in 2009 die Medical Knowledge Institute as vennoot bygekry. Hulle glo dat mediese kennis 'n basiese mensereg is en het 'n Health Information Center, wat binnekort open, bo-op die Legacy Sentrum gebou. Ons droom vir 2010 is om nog meer op recycling te fokus en vaardigheidswerkswinkels vir volwassenes aan te bied. Om in Kaimandi te werk, maak 'n mens dikwels moedeloos. Daar is net so baie nood wat nie aangespreek word nie. Aan die ander kant is daar so baie stories van hoop, stories van lewensverandering. En die meeste van die tyd is dit ons wat verander word. Dankie vir elke bydrae wat hierdie reis in Kaimandi moontlik maak.